Terwyl hulle hom weglei, gryp hulle 'n sekere Simon van Sirene, wat toe net van buite die stad afgekom het, en sit die kruis op hom om dit agter Jesus aan te dra. 'N Groot menigte van die volk het agter Jesus aangeloop, onder wie ook die vroue wat oor hom getreur en gehuil het. Maar Jesus het na hulle omgedraai en gesê: "Vroue van Jerusalem, moenie oor my huil nie. Huil oor julleself en julle kinders. Want daar kom dae waarin hulle sal sê: Hoe gelukkig is die onvrugbare vroue en die wat nooit 'n kind in die wêreld gebring het of gevoed het nie. Dan sal hulle vir die berge sê: Val op ons, en vir die heuwels: Bedek ons. As hulle dit met die groen hout doen, wat sal dan met die droë hout gebeur? Daar is ook twee ander, albei misdadigers, weggelei om saam met Jesus tereggestel te word. Toe hulle by die plek kom wat Kobbeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig. Die een aan sy regter en die ander een aan sy linkerkant. Toe sê Jesus: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het sy klere verdeel deur te loot. Die volk het daar gestaan en kyk. Hulle raadslede het hom ook uitgelag en gesê: Ander het hy gered, laat hy homself red as hy die Christus is wat deur God uitverkies is. Ook die soldate het vorentoe gekom en hom bespot. Hulle het vir hom suurwyn aangebied en gesê: As jy die koning van die Jode is, red jouself. Daar was ook 'n opskrif bokant hom: Dit is die koning van die Jode. Een van die misdadigers wat daar gehang het, het hom gelaster deur te sê: As jy dan nie die Christus is, red jouself en ons ook. Maar die ander een het hom tereggewys en gesê: Is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan tog dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade, maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy: Jesus, dank aan my wanneer u in die koninkryk kom. Jesus antwoord hom: Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Dit was al omtrent 12:00. Toe kom daar duisternis oor die hele land. En dit het tot 3:00 geduur. Die son het opgehou om te skyn. Die voorhangsel in die tempel het middeldeur geskeur. Jesus het hard uitgeroep: Vader, in die hande gee ek my gees op. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Toe die offisier sien wat gebeur het, het hy God geprys en gesê: Hierdie man was werklik onskuldig. Al die mense wat saamgedrom het om na die skouspel te kyk en gesien het wat daar gebeur het, het verslae huis toe gegaan. Maar al Jesus se vriende, ook die vroue wat hom van Galilea afgevolg het, het op 'n afstand bly staan. Hulle het al hierdie dinge gesien. Kyk. Kyk. 'N Jong vrou sal swanger raak en 'n seun in die wêreld bring. En sy sal hom Immanuel noem. Hy sal heers en ook genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader en Vredevors. En hy sal verag en deur die mense verwerp word. Maar tog
Toch sal hy ons lyding op hom neem. Terwille van ons oortredinge sal hy deurboor word. Terwille van ons sonde sal hy verbrysel word. En deur sy wonde sal daar vir ons genesing kom. Hy het graf gevind by die goddelose en was by sondaars in sy dood. Al het hy geen misdaad gepleeg nie, en al was hy nooit vals nie, want dit was die wil van God om hom te verbrysel, om hom die pijn te laat ly. Talita, kom hier.
Sy stem het na my geroep, asof van ver, vriendelike stem. Hy het my hand vasgehou, toe ek wakker word. Talita, kom hier. Ek het reg opgesit, en aan sy baard gevoel. Dit was grof teen my vingers. Sy oë, hoe kan hulle vra kruisig om? Ja, hoe kan hulle om kruisig? Al moes hy volgens die geskrifte sterf. Jy is nie eintlik een van ons nie, Deus. Jy hoor nie eintlik hier nie. Was dit nie jou pa, wat die spykers deur sy hand en sy voete geslaan het nie? Het jou pa nie gehelp om die harde houe toe te dien, wat sy ribbekas ontbloot het nie? Wat het jy met ons te doen? Jy praat van die verhoor, dit is jy wat moet verduidelik. Vir die slaap, die spot, die gespuug, die doringkroon. Wat het jy vir jouself te sê? Nee, Sarah, laat staan dit. Ek sal nie. Ek het onder verhoor gestaan vir my pa Barnabas. Nou sê ek jou weer teen ons, as jy moet. Sarah, die seun is onskuldig, net soos ek. Sê vir my, broers, hoe is dit om 'n pa soos hy te hê? 'N Pa wat mense doodmaak in die naam van die keiser. Nog erger, wat hulle kruisig. Hoe kan jy saam met hom onder een dak slaap, nadat hy sy dagtaak voltooi het, met 'n spyker, 'n hamer en 'n sweep? Jy daag my uit, Sarah. Maar ek sal jou sê, dit is sy werk. Sy werk, om onskuldig mense dood te maak. Hy is maar net 'n soldaat. Hy vra nie. Hy doen net wat van hom verwag word. Niks meer nie, niks minder nie. Hy het 'n onskuldige man gekruisig. Jy het geskree, gee ons die Nasareëner. Hoekom wil jy hom nou gekruisig sien? Wat jy daar sê is verkeerd. Dit was sy plig om te sterf. Weet jy wat jy sê? Weet jy waarvan jy praat? Sy reg daarin. In my hart het ek dit aangevoel. In my hart het ek verstaan. Nie met my verstaan. My ma en my pa, iemand van sy lede. Die ewige rietjies in ons huis. Moeder het die Nasareëner gevolg. Vir ons vertel wat hy gesê het. Hy sê dat hy 'n goeie man was. 'N Profeet van God. Selfs die seun van God. Waarom moes hy dan sterf? En moes hy so sterf? En jou pa was deels verantwoordelik daarvoor, Deus. Vir daardie wrede woord. Julle almal is verkeerd. Almal van julle. Julle weet nie wat gebeur het nie. Vertel ons dan. Ja, dat hierdie martelik en kry. Dink julle ek weet nie dat die man onskuldig is nie? Die hele stad se mense het van hom gepraat. Hoe hy siek is, gesond gemaak is, tot blind is. Selfs die dooies wat opstaan het. Hoe kan iemand wat al hierdie dinge doen, gekruisig word? Het julle geweet? My pa is eintlik 'n stil man. Nadat hy so werk gedoen het, het hy al gemaak dat hy wegkom om alleen te wees. Maar eergisteraand, dit is die eerste keer dat hy huis toe gekom het na so 'n aardige terugstelling. Ek het 'n onskuldige man doodgemaak. Mama. 'N groot vreemde duisternis oor die aarde gekom. Toorlike uitroep wat ek nog nooit voorheen gehoor het. Eli, Eli, lama sabachthani. Toe maak hy sy mond oop en roep hard uit. Vader, in u hande gee ek my gees oor. Waar, hy was die seun van God. Waarlik die Nasareëner was die seun van God. Glo jy jou pa, Deus? Ja, ek glo hom.
dat dit wat hy gesê die waarheid is? Jy glo met jou hele hart? Ja, ek glo die Nasareener ook. Hy is gister begrawe. Hy wat my uit die dood opgewek het, is gister begrawe. Maar vertel ons jou storie, David. Vertel ons van die wonderwerke. Laat ons daarin vashou. Sy wonderwerke, sy ware. Niks van vitaliteit. Het is ons lot dat ons net herinnering aan hom het. As het lief, David, as dit wat jy sê waar is, vertel ons dan. Laat ons die aardigheid van die afgelope dae agter die rug kry. Help ons om te vergeet. Hoe kan ons vergeet? Hoe kan ons vergeet? My pa het eers gister saam met hom gestaan. My pa het verdien om te sterk. Hy was 'n dief en 'n moordenaar. Maar my hart was vol angs en jammerte vir hom. Dit is 'n aardige manier om so te sterf. Vasgespijker aan 'n stuk hout vir jou misdade. Ek het die skare gevolg. En ek lelike goed geskree. Ek het hulle so bitter jammer gekry. Maar ek het wel gekyk toe die spykers inslaan. Die soldaat in die kruis het weg opstaan. Hy pa se gesig was getrek van die pyn. Die man in linkerkant het gevloek, skare, geskree en gespot. Nader het hulle een vir een huis toe gegaan. Dit wat lang moes voor te sterk. Die man aan die linkerkant het nog steeds gevloek. Toe hoor ek my pa se stem. Ons verdien om so te sterk, het hy gesê. Ons het baie misdade gepleeg. Maar hierdie man is onskuldig. Toe roep my uit na die Nasareene, Here, dink aan my wanneer ek vandag in die koninkryk kom. Geslaan. Die Nasareene het sy kop stadig gerig. Na my pa gedraai. Dit verseker ek jou, het hy gesê. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Deur die pyn en liefde sy woorde gedra. My pa het sy kop op sy bors laat sak. Hy het nie weer gepraat nie. Ek het lank daar gestaan. Toe maar my pa met 'n verlange so groot, dit voel asof my hart in my borskas gaan ruk. 'N Verlange om die Nasareene nog een keer te hoor praat, dat ek ook hoop en vrede kan hê. En toe roep hy uit met 'n harde stem. Vader, in u hande gee ek my gees oor. Toe het hy nie meer gepraat nie. Maar toe, skielik, vrede, oorweldigende vrede. Ek het by die hoek van die kruis gaan staan, gehuil. Waarlik, hy was die seun van God. Die seun van God dood. Ek verstaan dit nie. Talita, onthou ek dit wat hy aan jou gedoen het. Dink aan sy wonderwerke. Moenie vergeet nie. Maar hy is dood, begrawe. Al wat ek onthou, is daar die aaklige geskreeu, kruisig op. Talita,
Kom hier. Talita, kom hier. Het jy dan vergeet? Ek het op sy skoot gesit. Op een keer, hy het vir ons stories vertel. Ek kon die grofheid van sy kleed voel. En het geluister na sy stem. Dit is hoe ek om vir hom onthou. Martelita, ergens is die aaklig marteling, die aaklige dood, die waarheid. Wat is die waarheid? Hy is weg. Nee, Talita. Hy is dood, ja. Hy is begrawe, ja. Maar die waarheid is gesamd om begrawe nie. Maar vertel ons jou verhaal, David, oor die wonderwerk. Wat sal het toch help? Hy is reeds begrawe. Vertel ons, David. Laat ons om lewend hou. Goed. Ek sal julle van een wonderwerk vertel, maar van iemand lewend en vriendelik. Nie van een dooie nie. Dit was een plig om te stel. So het jy al gesê, Sarah. Maar, ek sal vertel tot sy nagedagte is. Ek kon die blomme ruik terwyl ek op die rivier wou gesit het en vis vang. Ek het die skare gehoor en ek het gesien hoe hulle stare vergader. Toe kom daar die disipel na my en lag en telg my oor my twee klein visies. Daar was duisende mense op daai grasperk onder die blomme. Maar hulle was doodstil. Toe praat hy, die Nazarener. Ek het in die val uitgeklim sodat ek beter kon sien. Hy het nogal lang gepraat. En die mense het begin rusteloos raak. Toe kom dieselfde man van vroeër. En hy sê vir my: "Bring daai twee visse en wat jy nog mag hê. Die meester het dit nodig." En ek het my twee visse en my vyf klein broodjies na die Nazarener geneem. Hy het daar gestaan as hy van my gewag het. Ek het opgekyk in sy gesig. En hy het vir my geglimlag. Maar julle, sy vriendelike oë het so moeg gelyk. En toe kniel hy. En hy neem my saggies my bydra by my. En op daai oomblik het ek gevoel ek om my arms om sy lyf slaan sodat ek vir altyd by hom kon wees. Die duisende mense het van jou twee visse en vyf brode geëet. Waarlik, hy was die seun van God. Waarlik, hy is die seun van God. 'N man van smarte, 'n man van wonderwerke, maar steeds die seun van God. Wat probeer jy sê, Rufus? Dat die wonderwerk dalk nog nie verby is nie. Maar ek het hom gesien sterf. Maar wat van die wonderwerk waarvan Talita vertel het, hoe hy het doodheid opgewek het? Wat van die wonderwerk waarvan David ons vertel het, hoe hy duisende mense met twee visse en vyf brode gevoed het? Is dit, hy het jou vader in die kruis gered, is dit nie 'n wonderwerk op sigself nie? Hy het dikwels oor sy koninkryk gepraat. Wees verseker, Esther, jou vader is veilig. Sarah het nie die Nazareners getrap met sy dood geëindig. Hy het een keer gesê, vir hulle wat glo, het die dood geen hand nie. Ons hoef nie bang te wees. Nee, ons hoef nie bang te wees in lewe en dood nie. Want hy vir ons gesterf. Maar eergister, dit was vir ons ook. Ek glo dit nie, dus. Ek glo dit. Maar, die wonderwerk moet verby is. Waarom kan God om die aanraak, soos hy kan die tand? Bedoel jy dat God hom weer sal lewend maak, soos hy vir my? Ja, ek weet nie hoe of wanneer nie, maar wat ek wel weet, is dat hy wonderwerk nog kan gebeur. So, ons hoef nie meer oor hom te treur nie. Nee, ons moet hom prys. Ons hart hoef nie meer treur en seer te voel nie. Sarah, jy het een keer gesê dat dit sy plig was om te sterf.
Nou kan ons dit met ons hele hart en verstand glo. Ek glo wat jy sê die waarheid is hoofs. Maar ek is die seun van 'n Romeinse soldaat. Die doodse instrument. Hoe kan ek boete doen? Nie een van ons het boete te doen nie, Deemos. Gee jou hart voor aan die kruis en glo. Dit is genoeg. Ja, Deemos, bly by ons en wees ons vriend, want in hom is ons almal een. Voorstel jy vanaf waarvan, met jubelende harte, met harte vol vrede, vol hoop vir 'n vloederyke môre. Geslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Ek kom daar vir David. Voor die ark het hy gedans en jy kruis van Jesus. Hoe sal ons kan hande vou en swyg? Daar was 'n houtkruis, my Jesus aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Wie sal my kan stil maak? Wie sal my gitaar se snaar afbreek? Wie sal my kan doodmaak? As my voete in losse wil breek. Daar was 'n houtkruis, my Jesus aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Besluite raak, dan was daar nooit die pijn nie. Door die spykers, door die bloed, daar die houtkruis kraak. Daar was 'n houtkruis, my redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Daar was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Daar was 'n houtkruis, my Jesus.
geslaan. Ja, daar was een houtkruis. En daarom zal ik die oude kruis is leeg, die graf is kaal. Ons Heer het opgestaan, en deur sy kerk weer klink die woord, hy het waarlik opgestaan. Ons lewe in die Seun se lig, lag vir die dag wat kom, want dood en sonde heers nie meer. Ons het verrys in hom. Kruis kraak, want daar was 'n hoop